Dis gewoonlik hoe my Sondag lyk. So, ek doen gewoonlik admin in die oggende. Dis nie my gunsteling ding nie, maar ek moet dit maar klaar maak. Dis 'n skelm wat jy moet vang. Wat? Hierdie groot diamante steel. Diamante? Ja, jy moet gaan help. Okay, so ons moet hulle nou vind. Ek weet nie waar hulle is. Ek het gevind. Ons moet seker raai. Dis Asseblief sê ek ek van at least. Ek? Okay, dan nou, kom ons gaan na jou kantoor. Ons moet 'n bietjie gesels. Okay. Laat ek vir jou vers lees doen nou. So, in Matteus 11:28 en dit sê: Kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal julle rus gee. So doen nou. Ons is Sondag kerk toe gaan om te rus en gereed te wees vir die week, maar as ook om geestelike kos te kry by die kerk, want jy nodig dit om ook geestelik te groei. Ja, Kornuin, ek het nooit so anders gedink nie. Ek sal volgende Sondag kerk toe gaan en rus. Ek is bly dan. Ek is bly ek kon jou toe die wys. Kom ons gaan rus 'n bietjie hier daar by die vakansiehuis. Ja, cool. Ons gaan dan ook in die huis. Ah, ja.